Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons kykers wat weer inskakel op ons erediensttyd saam. Nou ons is besig met 'n reeks oor Elisa en wat ons by hom kan leer oor die lewe, oor wysheid. En vandag gaan ons kyk na iets van jy doen wat jy moet doen al stem ander nie met jou saam nie, maar jy doen die regte ding. En voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons is nou al so 2 weke of wat besig met Elisa en koning Joas. Nou vir die van jou wat dalk die dienste gemis het of die program gemis het, Joas kom by Elisa en hy het 'n vyand, Aram, en hy vra vir 'n bemoediging. Elisa is op sy einde, hy lê op sterwe en Elisa gee hierdie woord vir Joas van 'n pyl van oorwinning en die venster uit die ooste uit en 'n nuwe seisoen wat aanbreek. En dan gee hy vir hom die opdrag van vat die res van die pyle in jou hand en slaan op die grond. En dan slaan koning Joas net 3 keer. Dan word Elisa kwaad. En hy sê, nou gaan jy net 'n gedeeltelike oorwinning hê. En waaroor dit gaan is ons teologie oor God is in beheer, maar eintlik is God in beheer saam met ons. God's nie in beheer bo oor ons soos 'n man wat 'n puppet show hou nie. God is in beheer saam met ons. En my en jou dade tel. Alles wat ek en jy doen, het 'n gevolg, het 'n effek. Alles wat ek en jy doen, beïnvloed ons toekoms. Dit het 'n rol wat dit speel. En soveel keer in hierdie lewe verstaan ons nie goed nie. En eintlik wat ons nie doen nie, ons verstaan nie dat alles wat ek deur my lewe saai, maai ek nie. Alles wat ek in my lewe aanvang, kom op een of ander manier terug na ons toe. Alles wat ons met die natuur doen, alles wat ons met ons medemens doen, alles wat ons met ons liggame doen, alles wat ons doen het 'n effek. En dis wat ons gesien het en dis waarom Elisa so kwaad geword het vir Joas, want ek dink Elisa het hom dit probeer leer. En toe het ons verder gegaan in die storie en ons het gesien, maar hoekom was Elisa so? Hoekom word hy kwaad vir koning Joas, omdat hy net 3 keer geslaan het? Ek bedoel, niemand het sê hy moet meer slaan nie. Elisa het nie vir hom gesê slaan 5 keer of slaan 10 keer nie. Hy het net gesê slaan. So iets van sy gesindheid, iets van sy attitude, iets van sy volharding het uitgekom en dis waaroor Elisa kwaad word. Nou, ons het gaan kyk Elisa se dag toe Elia hom roep om 'n volgeling te word, om 'n profeet te word. Hoe Elisa teruggegaan het sonder dat iemand vir hom gesê het en hoe hy die osse opgekap het en die heuk in die ploeg opgekap het en 'n offer gebring het aan die Here en sy verlede verbrand het. En die les was, ek en jy moet ons verlede verbrand en dit wat ons terughou en ons skuldgevoelens en ons shame en dit wat ons embarrass is of wat ook al, ons moet dit verbrand in Christus. Christus is ons offer.
Christus is die opgekapte juk en die beeste wat geoffer is, dis ons offer. En die tweede ding wat ons geleer het is, niemand het vir Elisa gesê om dit te doen nie. Hy het net die regte ding gedoen, want dis die ding om te doen. As jy 'n nuwe pad kies, dan maak jy klaar met jou verlede. No turning back. Hy het klaar gemaak. Hy is nie meer die boer nie, hy is nie meer die planter nie, hy gaan nou die profeet word. En as ek en jy Jesus kies, then there's no turning back. Ons kies hom en ons volg hom en ons doen dit tot op die einde. So dit was die lesie. Nou ek wil verder gaan, ek het nog verder gaan lees oor Elisa, want ek wil verstaan, hoekom word hy so kwaad vir koning Joas? Wat was sy lewenslesse wat hy geleer het, om te weet, jy hou aan tot die einde toe, jy maak klaar, jy hou nie op slaan nie, jy doen wat jy moes doen. Natuurlik kom ek uit, nie net die dag toe hy Elia vir Elisa geroep het nie, maar toe kom ek by die dag wat Elia opgevaar het hemel toe, en Elisa nou alleen agterbly. Nou, hierdie was 'n groot dag. Ek bedoel, Elia is een van die min mense wat nooit gesterf het nie, nee, dis 'n besondere man gewees, besondere profeet, hy het opgevaar die hemel in, soos Jesus, so hierdie dag, wat het alles daai dag gebeur, en wat kan ons leer oor Elisa aan daai dag, kom ons gaan kyk, 2 Konings 2 vers 1, hy sê, die tyd het aangebreek, dat die Here vir Elia, in 'n stormwind na die hemel toe sou opneem, Elia en Elisa was op pad na Gilgal, van Gilgal af, Elia sê toe vir Elisa, bly hier, want die Here stuur by na Bethel toe. Maar Elisa antwoord hom, so seker as die Here leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. Hulle het toe saam na Bethel toe gegaan. 'N Groep profete uit Bethel het na Elisa toe gekom en vir hom gevra, het jy geweet dat die Here vandag jou leermeester van jou gaan wegneem? Natuurlik weet ek dit, antwoord hy, bly net stil. Nou kom stop geraak. Die profete praat onder mekaar en sê, Elia gaan opgeneem word, Elia gaan weg, ok? Elisa weet het, en Elia gee vir Elisa 'n opdrag en sê, bly hier, ek gaan na Bethel toe, en jy bly hier. En wat sê Elisa? Daar's nie 'n manier nie, jy gaan nie alleen nie. Nou, ek bedoel, is net 'n oulike story, maar kom ons dink mooi. Elia gee vir hom 'n opdrag, bly hier. So hoeveel van ons sal wat wil gee vir 'n opdrag van die Here af? Bly hier, moenie verder tiende betaal nie. Jy hoef nie meer Sondag kerk toe te gaan nie. Jy kan maar jou lewensmaat los. Jy verdien 'n nuwe huwelik. Jy's 'n beter mens en stuur jou baas in sy dinges en ooh, is daai opdragte. Ons love daai opdragte en ons glo die Here sê dit vir ons. Hoor, kyk mooi wat doen Elisa. Al sê Elia vir hom, bly hier. Elisa het 'n karakter wat sê, jy stop nie halfpad nie. Jy maak klaar. Jy hou nie op slaan met jou pyle en jou geleenthede en jou oorwinnings en die beloftes van die Here nie. Jy maak klaar wat jy begin het. Maak nie saak wat wie en wat vir jou sê nie. Jy maak klaar. So, hier kom het. Elia sê vir hom, jy kan maar bly. Elisa sê, daar's nie 'n manier nie. Ek gaan saam. Nou die storie gaan verder. Hy gaan toe saam en toe hy aankom by Bethel, kom 'n klomp profete na hom toe en sê, het jy geweet? Het jy geweet, Elia gaan weggaan en jy gaan agterbly? En dan sê hy, natuurlik weet ek het, bly stil. En weet jy, dis 'n les wat ek vir jou vandag wil leer. Jy moet baie keer vir die stemme in jou lewe sê, bly stil. Want die stemme in jou lewe gaan vir jou sê, bly hier in Gilgal. Bly hier in Bethel, want jou drome gaan nie waar word nie. Ons land is in die moeilikheid en chaos gaan losbars en jou huwelik is op sy rotse en jy gaan nie hierdie ding kan herstel nie. En is die einde van jou lewe en is die einde van jou drome en is die einde van baie planne, dan moet ek en jy die vrymoedigheid hê om selfs vir predikante, profete, stemme, goeie stemme in ons lewe, te kan onderskei en sê, nou praat jy nonsens. Die Here het my geleer om aan te hou slaan en nie te kwit nie. Kan jy sien die karakter van Elisa? Dis waarom hy kwaad geword het vir Joas. Want hy sê, my hele lewe is 'n story wat ek jou geleer het en gewys het. Moenie ophou nie. Hou aan slaan. Ek bedoel, ek kon gekies het om in Gilgal te bly, want Elia het vir my gesê, bly. En toe gaan ek een treekie verder en toe kom die profete na my toe en sê, bly. Maar ek het gekies om nie te bly nie.
Ek het gekies om aan te hou beweeg. Hy is een van die belangrikste lesse in die lewe. Om aan te hou beweeg. Ek is bezig met die hele reeks wat ek in my kopje bezig is oor, net vir mense te sê, om aan te hou beweeg. Hier is die tip wat ek vir jou wil gee in life. As jy deur 'n krisis gaan, hou net aan beweeg. Staan net môreoggend weer op. Soen net weer jou vrou op die wang. Lees net weer jou Bybel. Bid net weer. Klim net weer in jou kar. Gaan net weer na jou werk toe. Hou net aan beweeg. Die storm sal verbygaan. Hou net aan beweeg. En dis wat Elisa sê. Hy sê, ek is in die krisis van my lewe. My mentor gaan weg. Ek gaan alleen agterbly. Ek weet nie waar gaan dit gebeur nie. Ek weet nie hoe gaan dit gebeur nie. Al die mense om my sê vir my, sit, stop, pak, vat dit rustig, voetjies in die lug, kyk vir die see, kyk vir die golfies, ontspan. Hy sê, ek kan nie, ek moet aanhou beweeg. En hy volg hom, ons moet die story verder lees, excuse. Kom, hy sê, lees verder, hy sê, natuurlik weet ek dit, antwoord hy, bly net stil. Toe sê Elia, 'n tweede keer vir Elisa, bly hier, want die Here stuur my na Jericho toe. Maar Elisa het weer geantwoord, so waar as die Here leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. Hulle het toe saam in Jericho aangekom. En weer 'n keer, 'n groep profete uit Jericho het Elisa tegemoet gekom en hom gevra, het jy geweet dat die Here vandag jou leermeester van jou gaan wegneem? Natuurlik weet ek dit, antwoord hy, bly net stil. So tweede keer gebeur hierdie storie. Nou, jy sê vir my, maar ok, tweede keer. Is weer ek en jy, nee. As iets een keer met ons gebeur, dan sê ons, joe, het die Here regtig gesê, ek moet ophou tiende betaal. Het die Here regtig gesê, ek kan my vrou maskei. Het die Here regtig gesê, joe, een keer wat het gebeur, ek bedoel, een keer, nee. Kom ons hou maar aan. Was dit die tweede keer gebeur? Nou raak ek en jy confused, nee. Kom ons wees eerlik, nee. Ek kry bevestiging. Hier is nog profete wat vir my sê, ek moet my kerk los, of ek moet nie meer, die Here, wat ook al, ek moet nie meer Bybel, ek moet nie in die klein groep wees nie, ek moet nie meer die bediening doen nie, ek moet nie meer vir die armes omgee nie, hier is nog 'n koerant wat sê ons land gaan brand, en hier is nog 'n nuusberig wat sê korrupsie is oorals, en ons het nie 'n toekoms in Suid-Afrika nie, as ons het 'n tweede keer hoor, hey, nou raak ek deur mekaar, en hier kom Elisa se karakter weer, en ek gaan nie alles weer herhaal nie, jy weet wat het Elisa gedoen, hy het net gesê, nee, ek bly by Elia. En niemand het gesê, hy moet nie, hy het net geweet in sy innerlijke mens, dis die regte ding om te doen, jy hou aan bid, jy hou aan glo, jy hou aan gee, jy hou aan tiende gee, jy hou aan welsyn gee, jy hou aan tyd gee, jy hou aan doen wat jy moet doen, maak die saak, hoe moeilik is die tyd en die omstandigheid in jou lewe nie, keep on moving, dis al wat hy doen. Dit gebeur 'n tweede keer. Nou, ek gaan dit nie vir jou lees nie. Dit gebeur 'n derde keer. Elia sê vir hom, Elisa, bly maar hier. Ek gaan na die Jordaan toe. En Elisa sê vir hom, so waar as die Here leef, my Here en jou Here, waar jy gaan, sal ek gaan, en ek gaan jou nie los nie. En kom, nou keer die story al saam my klaar maak. En toe hy by die Jordaan kom, kom daar 'n klomp profete aan, en sê vir hom, Elisa, het jy geweet, vandag is die dag, wat die Here Elia gaan van jou wegvat, en hy het sê, natuurlik weet ek het, en wat sê hy dan vir hulle, bly net stil, kom ons kreet saam in ons huise, bly, nee, ek het jou, kom, bly net stil, mense, jy moet vir mense in stemme, en koerante, nuus, en mense, partykeer net sê, bly net stil, ek weet, ek weet het gaan sleg in ons land, ek weet ons het uitdagings, ek weet my huwelik het werk nodig, ek weet my kinders het, ek weet, maar weet jy wat, ek is in het tot op die einde vir die long run, ek gaan nie nou koot nie, ek gaan klaarmaak wat ek begin het, ek gaan die Here dien, ek in my huis, we gonna do this, bly net stil, en die story is, nou kom ek, maak hom net klaar vir jou, hy slaan op die Jordaan rivier, Elia, hulle gaan deur aan die ander kant, kom daar 'n wolk en kom neem Elisa op, ag Elia op, en Elisa vra vir 'n dubbel portion, ek weet nie of ons gaan tyd kan nie, voordat ek daarby kom, hierdie drie keer, laat my dink aan Jesus in Getsemane, drie keer het hy die Here gevra om hierdie beker by hom weg te vat, drie keer het Jesus 'n keuse gehad om te sê, nie meer nie,
nie meer God se wil nie, maar ek wil bietjie my wil in die lewe hê. Drie keer het Jesus ook die kans gehad om te sê, hierdie is te moeilik wat voor lê. Ek gaan maar uitklim uit hierdie situasie uit. Ek gaan maar ook ingee. Ek gaan ook begin compromise. Ek gaan ook begin korrupsie. Ek gaan ook maar begin jok of ek gaan ook maar begin. Herken jy die storie? Elisa is net soos Jesus. Drie keer het hy 'n kans om weg te breek. Drie keer het hy 'n kans om op te hou. Maar hy druk deur, net soos wat Jesus deurgedruk het. Daarom kon Elisa kwaad word vir koning Joas. Want hy het nie hierdie gesindheid by hom geleer nie. Kom ons maak gou die storie, klaar is nog so minuut of so. Wat toe gebeur het, toe hulle aan die oorkant van die Jordaan kom, toe sê Elisa vir Elia, ek gaan jou nie los nie. Toe sê Elia, jy moet my nou los, want ek moet gaan. Wat kan ek vir jou doen? Toe sê hy, gee my 'n dubbele deel van jou seun. 'N dubbele deel van God se teenwoordigheid. En hy sê vir hom, as my mantel op jou val terwyl ek weggaan, dan het jy dit gekry. As dit nie op jou val nie, dan die Here besluit jy kry dit nie. En wat Elia daar vra, of Elisa daar vra, is iets wat ek en jy baie keer verkeerd verstaan. Hy vra nie dubbel jou rykdom, dubbel jou sukses, dubbel jou fame, dubbel wat jou great gemaak het nie. Hy vra meer van God. Ek wil meer van God in my lewe hê. Ek wil dubbel soveel die stem hoor wat jy gehoor het. Ek wil dubbel soveel van die verhouding hê. Nou, saam met die great kom ook die verantwoordelikheid. As ek en jy vir dubbel vra, God sal altyd vir ons meer gee. Maar saam met die meer kom meer pyn, meer werk, meer slaan met jou pyle, meer verantwoordelikheid. En dan gebeur dit. Dan word Elia opgevaar in 'n vuur wa wat kom uit die wolke uit en vat Elia weg en die mantel val op Elia. Die slim ouens op Elisa en die slim ouens sê as jy gaan tel, het Elisa presies dubbel soveel wonderwerke gedoen as Elia. Wat nou presies waar is, ek het nie self van kyk nie. Ek het maar net gelees. So hy kry iets van die dubbel. Maar hy kry ook die dubbel die vervolging. Hy kry ook dubbel die mense wat vir hom kwaad is, soos wat hulle vir Elia kwaad is. Hy kry ook dubbel soveel konings wat hom wil doodmaak. Hy kry dan dubbel. Maar hy kry ook dubbel van die moeilikheid. En hier is jy dalk altyd reg vir wat jy vra? Weet jy wat jy altyd vra? Kom ons sluit af. Die genade in hierdie storie. Jy sê dalk vir my, "Sjoe, Andries, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Ek het die foute klaargemaak. Ek het die eerste stem gevolg en ek is uit my huwelikheid. Ek het die eerste stem gevolg en ek sit my werk uit. Of ek het die stem gevolg en, sjoe, nou het ek chaos in my lewe en dinge werk nie. Hoe kom 'n mens terug?" Jy ken hierdie antwoord. Dis waarvoor Jesus gesterf het. As ek en jy die lesse uit die Bybel uit leer en ons sien ons foute raak, dan is ons altyd welkom om kruis toe te kom. Want die kruis is daar vir al my en jou foute. Elke keer wat ek jou verkeerd geluister het, elke keer wat ons nie gesê het, bly stil nie, elke keer wat ons na die eerste of die tweede of die derde versoeking die ander pad gekies het en die dom pad gekies het en opgehou het reg leef en goed leef, daarvoor het Jesus deur het gegaan en die drie versoekings oorwin in die woestyn en die drie versoekings oorwin in Getsemane en hy het vir my en jou gesterf sodat ek en jy elke keer kan terugkom na die Vader toe. So daarom, vandag is die uitnodiging weer daar vir jou, weer daar vir elkeen van ons. As jy weet in jou lewe, het jy te vroeg opgehou, jy het vir verkeerde stemme geluister, jy het nie gedoen soos Elisa en tot op die einde die pad klaargestap wat jy moes stap nie, en nou het jy resultate in jou lewe van seer en hartseer en pyn, en jy sê, maar ek wil nou regmaak. Jesus staan met sy arms oop en sê, Jesus, kom. En ek het genade vir jou, en ek kan 'n nuwe storie skryf, dis sy almag, dis God se krag, dis die liefde van God, om vir jou nou te begin, en 'n nuwe storie te skryf. So, die uitnodiging is hoop, kom met jou hele lewe, kom met jou geskiedenis, kom met jou storie, kom ons gaan verbrand het en maak klaar met gister, kom ons gaan slaan met ons pyle, en die kruis staan oop en sê, kom met jou lewe, ek het nog genade vir jou. Ons gaan na 'n lied luister, en dan gaan ek saam met mense bid. Jesus, U is die bron van al my vreugde, my Here, die een vir wie ek lewe, my leidsman, die een wie ek kan bid, geen ander, sal ek ooit voor U bid.
Jesus is die koning van my hart. Jesus, niks sal my van u kan skei. Ek staan verslaap oor wat u doen, oor wie u is. U liefde is lief vir my. Niks sal my hart van u kan skei. Wanneer ek val, tel u my op. En u hou my vast, droog my trane af. Ek kyk op na u en staan verslaap, want u lag oor my. U is lief vir my. Jesus is die koning van my hart. Jesus, niks sal my van u kan skei. Ek staan verslaap oor wat u doen, oor wie u is. U liefde is lief vir my. Niks sal my hart van u kan skei. Niks sal my hart van u kan skei. Niks sal my hart van u kan skei. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek het regtig die genade van die Here nodig. Ek het foute gemaak in my verlede en ek is nou op 'n plek waar ek nie dalk wil wees nie, is nie die beste plek nie, dis nie die pyl van oorwinning nie, dis nie die ooste venster nie en ek soek 'n nuwe lewe. En ek kom na Jesus toe en ek vra vir genade. En dis waarvoor Jesus daar is, om vir jou daai tweede kans te gee. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus, vir Elisa, wat vir ons so die voorbeeld wys van net klaarmaak, deurdruk, tot op die einde, tot by die kruis en die prys betaal en aan die lewe leef wat hulle moes. Dankie dat ons nou ons foute kan gee en Jesus vir my en vir elkeen gesterf het. Dankie vir die genade, dankie vir die liefde. In Jesus naam. Amen.